Coffee Excellence. Passie in elke koppie vars geroosterde koffie. Tijd voor een vinnige kopje koffie saam met Henriette van Coffee Excellence. Goeiemôre Henriette. Môre Suzan. Ons weet jy het nou al vir jou naai baie koffie gevoer. Wie is Coffee Excellence? Coffee Excellence is een dynamische maatschappij en vereniging. Ons bring bone van uitgesoekte lande reg oor die wêreld en ons rooster dit daar, ons verpakke daar en van daar af distribueer ons die grootste deel van Suid-Afrika. Sjoe. Nou hoekom moet 'n mens eerder Coffee Excellence gebruik as ander koffiebone? Ek dink dus drie punte wat my uitstaan in kort. Coffee Excellence verstaan die bone waarmee ons werk. So, ons weet precies hoe met een rooster, is het een medium dark of een medium dark roast. En ons verstaan die plant van wat ons gebruik vir ons bone, wat ons lever aan ons kliënte. Maar nie net dit nie. Ons probeer altyd voorbly met tegnologie. So, ons het 'n wêreldklas fasiliteit in vereniging waar ons met 'n film feed machine al ons bone wat klaar gerooster is sonder om hulle te vat, verpak in hierdie pragtige verpakking. En laastens ons Kesa machine. Ons het twee ongelooflike pragtige masjiene gelaunch wat net aan Coffee Excellence kliënte beskikbaar is en ons gee ook 'n kontrak uit, 'n boonkontrak en gee jou masjien vir jou gratis. So, kliënte kan ons of kykers kan ons kontak daar. Hoe bestel ons die koffie en hoe kontak ons julle? Dit is 'n paar maniere. Gaan kyk na ons webtuiste www.coffeeexcellence.co.za. Ons het 'n aanlyn winkel en daar kan jy 'n lys kry van verspreiders van reg oor Suid-Afrika. Maar ons is baie opgewonde oor ons George tak. As iemand in die Weskaap wil koffie kry, kontak ons George tak. Ons Limpopo tak kyk na al die lodges in die Limpopo area, uit Baltimore uit en dan vereniging. Ons diens 'n ongelooflike groot area uit vereniging uit, lewer oornag af. Namibia het 3 van sy eie takke en is ook beskikbaar in sparwinkels. Sjoe, en jy het 'n lekker promosie vandag, so mense kan gaan kyk op coffeeexcellence.co.za. Baie dankie, dis lekker om saam met jou te kuier. Gaan sommer nou na coffeeexcellence.co.za. Coffee Excellence, passie in elke koppie vars geroosterde koffie.